Hallo vrienden en baie welkom samen met mij vanavond. Dit is mijn voorrecht dat jy samen met my ingeskakel het en ek waardeer dit verskriklik baie. Net ek nou vir julle hallo sê, kom my hond toe ingehardloop. Hallo Rusty, gaan slaap maar verder toe. Hulle lê nog snoesig warm in die bed, dit is lekker koud en nat vanochtend. Want waar ek die videokie so opneem vir julle. En ek hoop dat waar ook al jy is, dat jy warm en droog is. Oké, okay, wacht nou, kom. Nou toe, vrienden, ons is bezig om te focussen op die Heilige Geest vir hierdie week specifiek, soos ons oplei na Pinkster toe sondag, soos Pinkster week, en ek wil graag een of twee gedagtes met julle deel, of nie, ek wil net 'n versie met julle deel, of verse, afhang nou hoe jy daarna kyk. Maar nou ja, kom ons kyk, so Galasiërs 5. In Galasiërs 5 is daar 'n baie bekende gedeelte, en nee, ek gaan nie nou daar praat nie. Dalk doen ek later in die week, dalk doen ek met Chris, ek is nie seker nie. As ons Galasiërs 5 noem, praat ons altyd oor die vrug van die gees. Maar ek gaan nie oor die vrug van die gees praat, ek gaan iets anders praat. Ok, kom ons kyk. In Galasiërs 5 vers 13 lees ons die volgende. Julle broers, julle is tot vryheid geroep. Moet net nie julle vryheid misbruik as 'n verskoning om sonde te doen nie, maar dien mekaar in liefde. Die hele wet word in hierdie een gebod saamgevat. Jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Maar jy buit en verskeer mekaar. Pas op dat jy mekaar nie later heeltemal verslind nie. So hier is duidelik 'n bietjie onenigheid hier so, 'n bietjie ruzie onder die mense. Vers 16. Wat ek bedoel is dit. Laat jy lewe steeds deur die gees van God beheers word, dan sal jylle nooit soog voor begeertes van jylle sondige natuur nie. Wat ons sondige natuur begeer, is in stryd met wat die gees wil, en wat die gees wil, is in stryd met wat ons sondige natuur begeer. Hierdie twee staan lynreg teenoor mekaar, en daarom kan jylle nie doen wat jylle graag wil nie. Maar as jylle jylle deur die gees laat lei, staan jylle nie meer onder die wet nie. En ek gaan eers daar stop en die rest, hoe ken jylle dalk goed. Maar ek wil hier gedeelte herhaal, laat jylle steeds die gees van God beheers word, dan sal jylle nooit soog voor begeertes van jylle sondige natuur nie. Wat ons sondige natuur begeer is in stryd met wat die gees wil, en wat die gees wil is in stryd met wat ons sondige natuur begeer. Hierdie twee staan lynreg teenoor mekaar, en daarom kan jy nie doen wat jylle graag wil nie. Nou vriende, wanneer ons tot bekering kom, word ons vrygemaak deur Jesus Christus. Ons word gered, en ons weet, ons gaan hemel toe. En daar is Christen, en dit het daardie tyd gebeur, en dit is wat ons ook hiervan lees, dat mense gesê het, yes, ek is vry, ek gaan hemel toe, so, Jesus het my klaar vergewe, ek kan doen wat ek wil doen, want, het my klaar vergewe, weet, al my sondes wat ek nou gaan doen, het ek vergewe, al my sondes wat ek al gedoen het, is vergewe, so, weet, dit gee my 'n bietjie meer ruimte, gee my 'n bietjie meer beweging, en dis nie wat ons eintlik behoort te doen nie, dis wat die staan, en sê nie, moenie jou vryheid misbruik nie. Jy kan nie doen wat jy wil nie, ons moet onsself die gees laat beheer. Ek en Kenneth sit so oor die naweek en ons sit op die bank en eet. Ja, ons sit op die bank gewoonlik en eet. Kyk ons 'n bietjie saam TV of so, maar die keer wat die TV af en ons sit ons op die bank en ons eet 'n bietjie lekker butter chicken. Oh, Kenneth kan baie lekker butter chicken, curry butter chicken kos maak. In ieder geval. Dan sit ons 'n bietjie en eet en ons pa toe maar weet oor die Heilige Gees. En ons deel toe 'n paar gedagtes met mekaar, en sy sê toe, maar weet, dis moeilik om my vinger daar te sit, weet, iemand wat sê, of om net te verduidelik precies, hoe om dit te ervaar, as ek so kan beskryf, die Bybel wys nie vir ons, sê, okay, hier is een maatstaf, het hy van, as jy die gevoel kry, of hierdie ding doen, dan weet jy jy gegees nie, dis meer kwestie van, jy weet jy het dit, wanneer jy tot bekering kom, as jy vir hier in jou hart, dan sê die Bybel, die gees van God kom en dan maak jou niet. Daai verandering met plaas in binnen in jou, dis eigenlijk die gees. So as die sekerheid wat die mens het, maar is moeilik om jou vinger precies op te sit. Toe ek op school was, het ek altyd gedink, weet wanneer ons by ons school saalbijeenkomste geworship het, of in sekere tye, dan het ek die goosebumps gevoel gekry. En dan het ek gedink, en dan het ek so, dan het ek die goosebumps gekry, en dan het ek, oh, yes, dat ek die gees nou weer gekry. En as hy weg is, nee, kom terug, die gees is nie by my nie. En dit was 'n hele verkeerde wanpersepsie wat ek gehad het, want
wanneer ik een rilling krijg, betekent niet, ja, is nou daar, en wanneer ik het niet het is nou weg of iets soos dit nie. En tegen dat die meeste van rillings was nie eens geweest toen ben ik van dit nie, maar dit is een gesprek van een dag. En toen moest ik mezelf herinneren, dus nee, wacht een bekeer, Jan, jy het die Heilige Geest, want jy het op bekering gekomen. En wanneer jy op bekering gekomen is die Geest van God binnen ons wat getuig dat ons kennis van God is. So daarom het ek die Heilige Geest, dat ik mezelf daarin herinner. En ek en kennis is zelfs verder en ons sê van elkaar. Een ding wat ons baie keer vergeet is, die Heilige Geest is nie een iets nie, dis een iemand. Dis een iemand. En as jy dink aan vrienden en verhoudings, en ek gaan nou terug by my tekst toe, jylle wil net sê nou, wat se draaikie loop ek nou, wanneer ons met sekere mense uithang, het hulle een effect op ons, hulle het een invloed op ons levens. As jy met goeie mense uithang, wat ook sterk gedisciplineerd is, hulle het goeie eigenskappe, het is plusgetrouwe mense, is mooi mense, daai goeie eigenskappe van hulle, dit vryf af op jou en jy begin stelselmatig bietjie van dit op te tel en ook so te reageer. Maar wanneer jy met slegte mense of slegte vriende uithang, dan gaan jy slegte dinge begin doen wat hulle doen, hulle trek jou af. Mense is altyd bezig met die mense om jou beïnvloed te word. En net soos die Heilige Gees, as ons die Heilige Gees het, dis iemand wat die hele tyd saam met ons en by ons is en hy smeer af op ons, hy het 'n effek op ons. En daai effect, toe sê vir kans, ek dink daai effect is die vrug van die Gees. En nee, ek gaan nie verder oor die vrug van die Gees praat, iemand kan later, iemand anders kan later daar praat. Maar hy het die effect op ons, en wanneer ons die Heilige Gees, wanneer ons die Heilige Gees het, en ons is om met hom, want as ons op bekering kom, dan moet dit in ons leven sigbaar wees. Ons moet mooi op die toe mekaar, ons moet weet dat die Gees moet ons gedrag bepaal, nie ons vlees nie. So vir nou die uitdaging vir ons, die week daar vir my en jou, en sê, hey, kom ons daag mekaar uit. Kom ons maak seker dat ons met die Gees optree die week en nie met die vlees nie. Kom, laat die Gees ons woorde en ons dade bepaal en nie die vlees nie. As iemand ons kwaad maak, as iets gebeur wat nie lekker is nie, as iemand op die toon trap, as ek in die bak laat val, wat ook al dit mag wees, laat die Gees ons gedrag bepaal en nie ons vlees nie. Kom ons reageer soos die Heilige Gees sou gehad het, ons moes reageer. Ek sien uit na die rest van die boodskap hierdie week om te hoor wat die Chris ook gaan sê in die Bybelstudie woensdag aand. So ek sien dan woensdag aand om 7:00. Ek is op die chat sê en Jan bied vir ons Bybelstudie aan. So ja, dankie so ingeskakel het. Galasiërs 5 gaan lees gerus die teks daar so en die uitdaging vir my en jou hierdie week is kom ons laat die Gees ons gedrag bepaal en nie die vlees nie. Kom ons bid saam. Vader, ons sê vir u dankie dat u 'n wonderlike en genadige en liefdevolle God is. Here, U is regverdig, U is heilig, maar Here, ons weet, U is lief vir ons. En Here, U is so lief vir ons, dat toe die Seun Jesus Christus opgevaar hemel toe het U vir ons die Heilige Gees gestuur, en U het vir ons die Heilige Gees gegee, so dat ons nie alleen is, so dat ons 'n helper het, iemand wat ons kan help om te wandel soos U wil hê ons moet wandel, om te kan lewe volgens die woord, om reg te kan lewe, reg te kan optree, maar ook, Vader, om daai krag, en U krag binnen ons te kan hê, en Here, ons kan hierdie wêreld in ons eie krag aanpak nie. Kom help vir ons hierdie week, Vader, waar ons spesifiek op Heilige Gees fokus en bietjie meer oor Heilige Gees studeer, dat ons sal oefen en sal werk daaraan op dat die Gees ons gedrag kan bepaal, nie ons vlees nie. Dankie Vader vir die liefde en die genade. Amen. Amen. Vriende, mag jy 'n wonderlike aand verder hê en as jy die video op enige ander tyd kyk, mag jy 'n lekker dag verder hê. Here seën en tot ziens. O ja, bly warm. As jy van die boodskap gehou het, like asseblief, subscribe en druk die klokkie knoppie. Tot ziens.